Ek skryf hierdie stukkies oor dagdrome. Dit is bietjie anders as die nagdrome. Die dagdrome is bedoel om hoop te gee en positief te wees, en ek het hierdie gedagte van seisoene het dit by my opgekom, en ek dink ek skryf soms meer daaroor as wat ek bedoel, maar dit bly 'n deel van ons lewens. Die natuur demonstreer die realiteit dat seisoene gedurig verander en hulle self herhaal, en dis nodig. Dis baie nodig. Soos baie van julle is ek dalk die afgelope 2 jaar deur 'n seisoen van intense afskeid, hartseer, vure en die liggaam se onvoorspelbare gesondheidskwessies. Nou, ek wil nie daaroor skryf of praat vandag nie. Ek wil praat oor die nuwe seisoene. Is dit nie vreemd hoe seisoene hulle self herhaal in die natuur en in ons lewens nie? En hoe mens eintlik enige tyd die omstandighede in jou lewe kan vergelyk met 'n seisoen uit die natuur, die winter, herfs, somer, lente. Want die Here wat hierdie dinge in plek gestel het, het beslis geweet wat hy doen toe hy die natuur geskep het, sodat ons moed en insig daaruit kan put. En vandag voel ek hoe 'n nuwe seisoen oor die horison sy gesig besig is om te lig oor my lewe. Ironies, nou dat dit al sterk herfs is rondom ons, voel dit eintlik soos lente in my siel. Daar's 'n gevoel van afwagting, nuwe lewe en vooruitsig na vars en helder dinge wat voorlê. En hiermee preek ek nie dat daar skielik nie moeilike tye sal voorlê of dat daar nie uitdagings sal wees in 'n mens se lewe nie. Dit voel maar net asof daar 'n nuwe hoofstuk in my lewe begin, vol hoop en rus. Dis soos enige goeie storie ons lewens. Daar's met tye drama, trauma, hartseer. Maar daar's ook tye van goedheid, hoop en genoeg liefde. As 'n mens lank genoeg soek na die nuwe môre, dan daag dit tog op uiteindelik. Moenie opgee nie. Alles is 'n seisoen en die lente is op pad. Lief vir julle.